Goeiedag geliefdes, dit is zondag 14 juni 2020, dit is winter, hier bij ons in Roosevelt Woester lê die sneeuw wit op die bergen. Dit is mooi, maar dit is koud en dit is lekker. En hier achter my knetter ou vuurtjie, wat de bewys is van die koue hier bij ons. Maar ek sê jou sê wat nog een realiteit is vandag, en dit is dat die Heere Jesus Christus is met ons, en hy wil vandag opnuut uit sy woord uit met ons praat, en in ons sy boodskap vestig. Kom ons vra sy seën op hierdie dag. Heere Jesus, baie dankie vir die voorreg om te kan sien hoe hierdie natuur verander, en hoe niks wat die mens kan doen enigszins kan verander, hoe een beheer is van dit nie. Een dag is 24 uur, een week is 7 dae, een jaar is 365 dae, daar is 4 kwartale, daar is 4 seisoene, u het het vastgestel, en ons eer u daarvoor. Baie, baie dankie vir wie u is. Ontmoet ons vandag ook so waarachtig in die woord, en maak ons harte oop, verruim ons harte, om te kan hoor, en te kan implementeer dit wat u vir ons vandag wil leer. Amen. Nou geliefdes, ek blaai een bykie terug in die, oor die laaste paar weke en ek kom achter die Heere is bezig om een patroon in my leven te werk en onthou elke boodskap wat ek met julle op hierdie kanaal deel of op hierdie medium deel is ook een boodskap wat die Heere heel eerste met my gewerk het, want dis ons ooreenkomst. Ek mag oor niks praat wat die Heere nie met my self deurwerk nie, so ek mag eintlik niks anders doen as om te getuig teenoor julle nie. En hierdie getuienisse neem 'n sekere patroon aan. Vroeger in my het ons gepraat oor die skaal van heiligmaking, en hierdie skaal is 'n skaal wat my baie lig laat weeg, en Christus baie swaar, en deur sy gees kom hy in, en hy vat my gewig weg, deur my heilig te maak, en hoe meer af van hom teenwoordig is in my leven, hoe minder is af van myself, en dit is hy proces wat ons van gepraat het, by heilig maken. Toe praat ons net daarna oor die loskakeling kaptein, en hoe belangrijk het is vir my om, wat die nummer 10 trein my eie leven dra, as jy nou raak die termen praat, loskakel is in beheer van hierdie spel, en as jy nog die kaptein ook is, dan maak jy al die besluite, en is belangrijk om te besef, dat wanneer die Heere Jesus my begin heilig maak, en hy kom doop my met sy heilige gees, dan moet ek besluit, ek moet kies om af van die veld af te kom, en om hom as die specialist loskakel en kaptein van my leven aan te stel, sodat hy my kan gebruik in enige rol, in enige posisie, soos en wanneer hy wil. En toe het ons verlede week lang stil gestaan by hoe dat ons bergprobleme het. Ons lewens is 'n berg en is vol probleme, en ons grawe so bestig as kan om 'n tonnel te grawe, maar ons vermoëns is het eenvoudig beperk. En dan wanneer ons opgee en ons geloof kry seer en ons het vrese, en ons uiteindelik by die plek wat ons vir die Here oorgee in sy hand, dan begin grawe hy deur ons, dieselfde tonnel, van die een kant af, en van die ander kant af, vat hy ook die tonnel van ons vrese, en hy bring ons geloof, en hy bring ons vrede by mekaar, waar die tonnel deurbreek onder die berg, en daar skep hy vir ons nuwe hoop in hom, dat hy in beheer is. En ek kyk na hierdie laaste drie boodskappe, en ek sê, Here, wat wil u vir my sê, wat wil u in my werk? En is asof die Heere vir my sê dat wanneer die heiligmakingsproces aan die gang is en wanneer jy afkom van die veld af en ek opkom te speel en ek begin deur my ywer in jou en deur jou om die geloof en die vredestonnels te grawe en het kom by mekaar in my, as dit so is in jou lewe, dan moet het begin wys. Dan moet dit begin wys na die buitenkant toe. Dit is onmoontlik om 'n heiligmakingsproses binne in jou te hê
waarvan die Heer Jesus Christus die hoof is, wat deur sy gawes in jou werk en dit wys nie na die buitenkant toe nie. Dit is onmoontlik. Ons is nie geheime agente vir Christus nie. Ons is nie 007 Christene nie. Ons is Christene, as ons gewederbaar is, wat wil wys wie binne in ons lewe. Hy wat in ons is, moet uitborrel na die buitenkant toe. So dit beteken, hierdie verandering moet duidelik na buiten toe kom. Dit is soos, ek weet nie of julle kan onthou nie, ek onthou die metamorfose gedeelte van biologie baie goed, kan nie onthou wat in die laerskool of vroeg hoërskool was, maar ek onthou net baie goed, hierdie hele prentjie van een wurmpie, wat in een papie verander, en dan, wat ons nou in een rusfase is, en dan uit die papie uit, dan kom daar een skoenlapper, en dit wat die wurmpie was, en dit wat die skoenlapper is, is een en dieselfde ding, maar toch hemelsver verander van mekaar. Metamorfose beteken een gedaante verwisseling. Dit is nog steeds dieselfde dierkie, maar hy het van gedaante verander. Dit is so 'n mooi voorbeeld. As jy deur die metamorfose gaan, waardeur die Heer Jesus Christus jou sit met sy Heilige Gees van heiligmaking, dan moet dit jou verander. En wanneer dit jou verander, dan kan ander mense rondom jou sien, jy het verander. Wat 'n mooier voorbeeld het ons as Paulus homself. Die man wat Paulus was, die wetsgeleerde, die gegradueerde in wat hy gedoen het, nommer 1 in sy klas, besig om die kerk van Jesus Christus te vervolg, passievol te vervolg. En die Heere Jesus ontmoet hom op die pad van Damascus. En daar ondergaan Paulus, of Saulus op daai stadium, ondergaan Saulus, een metamorfose, en Jesus vat hom in sy papie fase in, van wurmpie af, en hy leer vir Paulus, en hy praat met Paulus, en hy onderrig vir Paulus, en op 'n sekere stadium toe kom Paulus daar uit, en die wurmpie, die larwe, het verander deur die proses van metamorfose, in 'n skoenlapper, en daar dieselfde Saulus, wat nou Paulus is, gaan verkondig die evangelie wat hy so passievol vervolg het aan die heidene. En ek en jy die voorreg om 'n Bybel in ons hand vast te hou waarvan omtrent 2/3 van die Nuwe Testament omtrent geskrywe is deur daardie Paulus. Deur daardie man wat 'n metamorfose, 'n gedaante verwisseling ondergaan het. En die Heere is besig in my hart om vir my te vra en ook vandag vir jou te vra, as jy sê, jy is gewederbaar, en as jy sê, die proses van heiligmaking deur Jesus Christus se Gees is in jou aan die werk, dan is die vraag, wys dit aan die buitenkant? Kan mense wat na jou kyk sê, jy het verander? Ek het lank terug 'n story gehoor van 'n man wat betrokke was, geweldig diep betrokke was by seksuele immoraliteit, losbandige lewe gelei, dronkaard, geweldige partytjies bygewoon wat dan uitgeloop het op hierdie losbandigheid. En hy het by die Here uitgekom. En op 'n dag na sy verandering, na sy metamorfose, noem het nou so, want ons is nou besig met die tema, toe loop een van hierdie dames met wie hy gereelde seksuele omgang gehad het, loop hom raak in die straat. En sy stap by hom verby en sy herken hom en sy glimlag vir hom en hy stap net reguit verby en sy draai om en sy roep hom en sy vat hom so aan sy arm en sy sê, hey man, maar herken jy my nou nie meer hier? Dis ek. En hy kyk na en hy sê vir, ja, ek kan sien, dis jy, maar dis nie meer ek nie. En dit was vir my so 'n mooi story om te hoor, want hierdie man het van larwe na papie
van papie na skoenlapper verander. Sy gedaante is verander, is verwissel van 'n ouwe na 'n nuwe. Die ou mens het verbygegaan deur wedergeboorte. Die nuwe mens het gekom. Paulus sê dit so mooi, wanneer hy vir ons verduidelik, die ou mens is verby, hy is klaar, hy is veronderstel om dood te wees. As jy my nie glo nie, blaai saam met my na Romeine 6. Kom ons kyk 'n bietjie daar wat staan in Romeine 6. Net ter agtergrond geskiedenis van daardie storie wat ek nou vir jou vertel het, is hoe amazing sal dit wees, as ons mense kan raakloop, wat ons geken het in ons ou lewe nie. Mense wat weet, wat terwille draaie ons in hierdie wêreld gemaak het, en hoe ons eindelijk maar gelyk het en geryk het soos hierdie wêreld. Hoe amazing sal dit wees as ons sulke mense raakloop, en hulle kan sien, dat ons nuwe mense is, en hulle kan vra, wat het gebeur, en ons kan dan getuig, van die metamorfose waardeur Christus ons gesit het, die gedaante verwisseling, die afsterf van die ou mens, en die opneem van die nuwe mens in Christus, en dat daardie metamorfose waarvan ons kan getuig, dan 'n lewensveranderende proses aan die gang kan sit, in diegene wat ons ontmoet, wat hom nog nie ken nie. Daar's min dinge, wat soveel skade maak in die koninkryk, soos mense wat sê, ons is Christene, en dit beteken, by definisie, dat jy sê, ek is 'n volgeling van Christus. Jy kan nie sê jy is 'n Christen, as jy nie 'n volgeling van Christus is nie. Dis dan net nie die waarheid, jy moet hom volledig volg. Daar's min dinge wat soveel skade maak, soos Christene wat sê, hulle volg Jesus, maar hulle lewens getuig nie van hom nie. Ken jy so iemand? Is jy dalk so iemand? Hierdie boodskap is geen aantuiging nie, hierdie boodskap het geen oordeel in nie. Hierdie boodskap het net soveel waarskuwing in vir my as vir jou, dat ons lewens, wanneer ons sê, ons het die metamorfose deurgegaan van Christus, die wedergeboorte van Johannes 3, wat Jesus aan Nikodemus verduidelik, dan moet daar verandering plaasgevind het, en die dinge van ons ou lewe mag nie meer sigbaar wees in ons nuwe lewe nie. Wat definitief nie beteken, dat ons nie meer met goetertjies gaan sukkel en gekonfronteer gaan wees daarmee nie, maar dit mag nie ons ingesteldheid en ons intensie wees om voort te gaan met die ou lewe nie. Kom ons kyk gou bietjie na Romeine 6. Romeine 6 vers 1 sê, wat sal ons dan sê? Sal ons in die sonde bly, dat die genade meer kan word? Stellig nie. Ons wat die sonde afgesterf het, hoe kan ons nog daarin lewe? Of weet julle nie, dat ons almal wat in Christus Jesus gedoop is, in sy dood gedoop is nie? Ons is dus saam met hom begrawe, deur die doop in die dood, sodat net soos Christus uit die dode opgewek is deur die heerlikheid van die Vader, ons ook so in 'n nuwe lewe kan wandel. Paulus, die een wat metamorfose ondergaan het, skryf vir ons, dat jy kan nie nou meer, nou dat jy gesê het, jy is deur die metamorfose, jy is deur die wedergeboorte, jy kan nie nou meer die larwe lewe leef nie, jy kan nie meer die risperkie wees nie, jy kan nie meer lyk soos die wêreld nie, jy kan nie meer voortgaan in sonde, en dan die klokkie druk wat sê, genade asseblief nie. Jy kan nie die intensie hê van sê, ja, genade is mos nou vir my beskikbaar en is onbeskryflik groot, so ek kan my aanhou sondig nie. Jy kan dit nie doen nie, want dan breek jy die krag van die kruis, of Christus moet weer en weer en weer gekruisig word vir jou, want vir jou is dit dan nie genoeg dat hy een keer vir almal gesterf het nie, want jy vat die genade ligtelik. Nee, as ons besef, ons is saam met hom dood, dan beteken dit wat daar staan in vers 5.
Want as ons met hom saam gegroei het deur die gelykvormigheid aan die dood, sal ons toch ook wees deur die aan die opstanding, aangesien ons dit weet dat ons ou mense saam gekruisig is, sodat die liggaam van die sonde tot niet gemaak sou word en ons nie meer die sonde sou dien nie. Hoor jy geliefde, hoor jy wat sê Paulus vir my en jou, hoor jy wat sê die Heer Jesus Christus vandag vir my en jou. Hy sê ons kan nie voortstap in sonde en dit op 'n manier regverdig nie. Hy sê, as jy my skoenlapper wil wees, as jy my disipel wil wees, as jy bruikbaar wil wees in my koninkryk, en as jy aanmeld vir hierdie heiligmakingsproses, dan gaan ek jou verander. Maar dis nie 'n geheime verandering nie, dis 'n publieke verandering. Jy verander van gedaante. Jy lyk anders, dis nog steeds jy. Maar die ou jy is dood, en die nuwe jy lewe. Die ou jy is tot siens, babai, gister, en sy gedrag, en sy taalgebruik, en sy vuil grappies, en sy drankpartytjies, en sy de mekaar negativiteit oor die toekoms, en sy alles van die verlede is verby. Sy oordeel oor mense, en dink hy is beter as mense, en afkyk op mense, en afkraak van mense. Sy woede uitbarstings, daai goed is als deel van die ou mens. So ek kan hoor, jy steek jou hand op, daar waar jy nou na hierdie boodskap luister, en jy sê vir my bou, so jy dink nou, jy is heilig, en jy het niks meer foute nie. Definitief nie. Ek sê glad nie dit nie, en die Bybel sê ook nie dit nie. Paulus skryf vir ons, hier in Romeine 7, skryf Paulus vir ons, en hy sê, wat ek dan wil doen, dit doen ek nie, en dit wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Die goed wat ek wil doen, doen ek nie, maar die kwaad wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Wat gaan toch met my aan? Wie sal my kan red? Ek ellendige, skryf Paulus hier in die einde van hoofstuk 7 in Romeine. Ek ellendige mens, wie sal my verlos van die liggaam van hierdie dood? Hoe Paulus sê duidelik vir ons hierso. Moet nie dink dat as jy deur metamorfose is, deur wedergeboorte is, dat alles in jou sielsdimensie en jou liggaamlike dimensie is nou gedelete van die verlede nie. Jou brein het nog steeds al die data wat vasgevang is van jou verkeerde lewe, van jou verkeerde gewoontes, van jou sondige natuur, van jou uitbarstings, van jou dronkenskap, van jou eie ek wat baas wil wees. Jou liggaam het nog steeds al die data, jou hard drive het nog steeds al die data. Maar, wanneer jy klim, dat heiligmaking in jou plaasgevind het, en dat die Heere in heiligmaking in jou besig is, want eindelijk stop heiligmaking nooit nie. Dit is een proces wat aanhou, dit is een vernieuwingsproces, dit is een metamorfose wat aanhou tot die einde van jou lewe. As jy sê, die Heere Jesus Christus, sy Heilige Gees, is hoof in jou lewe, en jy sit jou siel in tweede plek, dan kan jy nie meer voortgaan met daardie dinge nie. Dan het jy nie meer 'n intensie om voort te gaan daarmee nie, en dan agterna jammer te sê nie. Dan is jou intensie om te sê, Here, U gaan my moet help om weerstand te bied teen hierdie sondige natuur. Here, wanneer hierdie gedagte opkom, dat ek sonde wil doen, of wanneer hierdie gedagte opkom, wanneer ek wil terugval op die gebruike en op die taalgebruik en op die sondige dinge wat ek gedoen het in my ou lewe, dan wil ek jy vra, en die Here sal het ook doen, dat jy vir my 'n flitsliggie sal aansit, en het op die area sal skyn en sê, nee my kind, hierdie gedrag pas nie meer by 'n nuwe kind van die Here nie. Hierdie ou mens gedrag pas nie meer by die nuwe mens nie. En geliefde, Paulus gee ook die antwoord aan die einde van Romeine 7, waar hy dan sê, ek het mos nou net gelees, ek ellendige mens, wie sal my verlos van die liggaam, van hierdie dood? En dan sê hy, ek dank God deur Jesus Christus onse Here. Ek dank God deur Christus onse Here. So dien ek self dan wel met die gemoed die wet van God, maar met die vlees die wet van die sonde. Hy sê, dankie tog,
dat die Heere Jesus Christus vir my gesterf het. Dankie tog dat hy op die kruis van Golgotha hierdie ou mens saam met hom daar gehad het. Saam met Christus. Ons het verlede week Galasiërs 2:20 gelees, daar staan duidelik geskryf, saam met Christus was ek en jy op die kruis. Ek en jy, verwysend na wedergebore kinders van die Here. Ek en jy was saam met hom op die kruis en as gevolg van sy kruis, graf, opstanding, hemelvaart, uitstorting van die Heilige Gees, het hy vir my en jou deur 'n metamorfose gesit wat nooit ophou nie, 'n gedaante verwisseling, 'n verandering wat nooit stop nie. Hy is die hele tyd met my en jou besig en hy gaan ons nie los soos wat ons was nie. Jesus vat ons net soos ons is, maar hy los ons nie net soos ons is nie, want hy wil hê dat ons sy ligdraers moet wees aan die buitenkant. Dis sy begeerte dat hy ons kan verander al hoe meer na sy beeld, sodat ons hom kan verteenwoordig, sy koninkryk van lig kan verteenwoordig binne in 'n koninkryk van duisternis. Ja, hierdie wêreld is 'n koninkryk van duisternis en aan die hoof van hierdie koninkryk van duisternis sit die prins van duisternis, die vader van die leuen, Satan. En elke dag is hy besig om te kyk of hy meer en meer duisternis binne in my en jou lewe as wedergebore kinders van die Here kan inwerk. Saggies, saggies, bietjie vir bietjie. En as hy dit kan regkry dat jy jou sonde waarmee jy besig is, jou sondige natuur en jou ou gewoontetjies en jou uitbarstings en al die goeters, as jy hy dit kan regkry dat jy jou ou verkeerde besigheidsbeginsels en die maniere om die ontvanger omver te werp en alle draadjies en swaadjies en skelmstreekjies wat ons baie keer inwerk en so maklik regverdig. As hy dit kan regkry, ons sê, dit is okay om maar as kind van die Here voort te ploeter in ons ou mens lewe. Al wat hy doen, al wat hy regkry, is hy vat hierdie helder mooi flitsliggie wat die Here vir ons skep om in die duisternis te skyn en hy maak sy batterye pap. Hoe lyk 'n ding met 'n flits met 'n papbattery? Kom ek vertel jou. Een aand, ek was nog 'n klein seentjie, praat nou van laerskool ten minste, onthou ek, my oupa bring vir ons 'n klomp 'n boks vol goeder saam plaas toe en onder andere binne in hierdie boks met goed wat hy bring, is daar 'n koplig. Nou daai tyd se kopligte het so gewerk dat hy het so groterige plastiek bak gehad en binne in daai plastiek bak pas daar 6 groot flitsbatterye. Ja, nie een nie, nie twee nie, hy was die LEDs nie en hy was die klein van die triple A batterytjies nie. 6 groot flitsbatterye. Jy kan hom te 'n mens doodgooi met daai flitsbatterye so groot as hulle. Pas binne in daai plastiek bakkie en dat hy maak hy toe en dat hy 'n draadjie wat oploop omtrent 'n meter lang of meter en 'n half lang draadjie en dat hierdie groot stuk lig soos 'n ou dokters lig hier voor jou kop gesit moet 'n band en dan kon jy nou in die donker met hom loop. Jong, so het kry ek vir my flitsbatterye en ons gaan nou 'n bietjie loop uistervark jag, ek en 'n paar man. En hulle kom haal met die aand laat, want die uistervarke loop 'n bietjie later in die nag. Uistervarke het baie moeilikheid gemaak en maak nog steeds moeilikheid op ons plase in die Karoo, want hulle grawe die worteltjies van die plante uit en vret hom af en dan dood die plant. In geval, en so gaan jag ons uistervark en ek het my kop lig en ek is hom so tevrede met my kop lig. Jong, en vir die eerste paar uur gaan dit goed. Maar die ou wat die jag lei sê vir my, jong, jy moet daai kop lig 'n bietjie afsit, jy moet hom nie heeltyd aanhou nie. Hy gaan pap raak en ek sê nee wat man, hierdie ding het 6 batterye, moet nie worry nie. Hy gaan vir ons hou. En soos wat die ure verby tik in die nag, begin my liggie al hoe dowwer en al hoe dowwer en al hoe dowwer skyn. En weet julle wat gebeur? Op die uiteinde van die dag, toe ons toe uiteindelik die uistervarke kry wat ons nou so lank gejag het, toes my batterytjies pap. Dit is net so 'n ou flou ding liggetjie wat daar by daai palpie uitskyn. Is nie eers genoeg om vir my te lig dat ek ten minste kan sien waar ek tussen die bosse moet deurhardloop. En ek val
oor daai bosse, daai nag. En toe ek nou vandag oor hierdie boodskap dink, toe onthou ek nou weer skielik daardie ding, daardie verhaal. En ek besef, is dit nie 'n mooi voorbeeld van wat die Satan in ons lewe regkry nie. Hy maak ons batterye pap en die oomblik wanneer ons liggie moet skyn en ons voor iemand staan wat nie die Here ken nie en ons moet getuig of ons is besig om te probeer om iemand te vermaan en reg te help, dan is ons batterye pap, want daai persoon sê so maklik vir jou, ja, weet jy wat, jy wil nou vir my kom preek, of jy wil nou vir my kom reg help, maar net gister het jy dit gedoen, en die dag voordat het jy dit gesê, en daai dag toe ons besigheid gedoen het, het jy my so verneek, en so, en so, en so. En as gevolg van die sondige natuur, en as gevolg van die sonde wat ons toelaat in ons lewe, en regverdig, het die Satan het reg gekry, om ons koninkryks batterye pap te maak, sodat ons lig nie kan skyn nie. En as ons lig nie kan skyn nie, kan ons nie onsself of enige iemand anders op hierdie pad van heiligmaking en die pad na die koninkryk begelei, 'n pad na metamorfose begelei nie. Geliefde, daar is geen verskoning vir my en jou oor nie. Daar is net een opdrag, en dit is om seker te maak dat wanneer die Here Jesus Christus vir my en jou enige iets uitwys in ons lewe wat nog 'n litteken is of 'n oorblyfsel is van die ou lewe, om dit reguit Golgotha toe te vat nie, reguit kruis toe te vat en bely hom onmiddellik. Bely hom onmiddellik en sê, Here, U maak my bewus, ek gaan nie eers met U stry oor nie, ek gaan nie probeer om dit regverdig nie. Oeh, wat nog te sê, as my vrou of my man vir my 'n foutjie uitwys, dan wil ons mos dit glad nie hoor nie, so ek maak my nek styf en ek rebelleer. Nee, sê liever dankie vir die geliefde, wat vir jou 'n fout uitwys in liefde, wat vir jou sê, daardie aspek van jou lewe, getuig van 'n ou lewe, nie van 'n wedergebore lewe nie, getuig nie van 'n lewe wat deur metamorfose is nie. Kom ons vat hom reguit kruis toe, kom ons gaan spyker hom vast in die kruis, en kom ons gaan sê vir die Here, dankie vir sy genade wat genoeg is, om ons by te staan in die verandering, en hy sê, Here, ek wil verander in hierdie area, ek is nie tevrede om in die publiek vrug van die ou lewe te wys nie. Ek wil graag vrug van die Gees wys. Kom ons blaai sommer gou vinnig terwyl ons daarvan praat. Kom ons blaai sommer gou na Galasiërs 5 toe. Ons ken die skrifte baie goed, maar Galasiërs 5 is mos die gedeelte wat vir ons daarvan af vers 16-17 af sê, hoe lyk die vrug van die Gees en die vrug van die Gees. Ons lees sommer gou daar. Want die vlees begeer, vers 17, want die vlees begeer teen die Gees, en die Gees teen die vlees, en hulle twee staan teenoor mekaar, sodat julle nie kan doen wat julle wil nie. Wat die ou mens wil hê, wat nog nie deur wedergeboorte is nie, staan lynreg teen wat die nuwe mens wat wederbaar is in Christus en wat die Heilige Gees binne in regeer wil hê. Die Gees opponeer die vlees en die vlees opponeer die Gees. Maar as julle deur die Gees gelei word, dan is julle nie meer onder die wet nie. En die werke van die vlees is openbaar. Kom ons kyk 'n bietjie. Wat is hierdie goed wat in die buitekant partykeer nog wys van ons ou lewens? Overspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgodery. Nie dink jy aan bid 'n paal of jy aan bid 'n ander god nie. Dit kan sommer jou bakkie wees of jou geld of jou plaas of jou plase of jou besighede of jou mooi huis en jou goeders en jou juwele. Enigiets wat belangriker as God is in jou lewe is 'n afgod. Towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap. Niemand sê jy mag jy 'n glasie wyn geniet nie, maar tot wat lei dit in jou lewe? Hoeveel volg daarna en watter mens is sigbaar as jy onder die invloed is? Brassery, wat beteken 'n verkeerde eetgewoontes en te veel eet en kwaad raak vir mense as hulle jou aanpraat daaroor.
en dergelijke dingen waarvan ik julle vooraf gesê het, soos ek al vroeger gesê het, dat die wat zulke dingen doen, die koninkryk van God, niet zal beërven nie. Geliefde, moenie die foon neergooi oor wat jy nou hoor. Vat die woord, vat Galasiërs 5, bid dier Galasiërs 5, lees dit aandagtig dier en sê, Here, as daar enig iets van hierdie goed in my lewe aanwezig is, asseblief, wys dit vir my, zodat ik dit kan kruis toevat en kan afsterf. En ik vraag u om my te help om hierin te sterf, want ik is een met u in u dood, en ik is een met u in u opstanding. Help my, Here, ik roep u hulp in hierdie saak in. Here, ek roep u hulp in hierdie saak in, want wat ik graag wil hê, staan in die laaste gedeelte van Galasiërs 5. Here, ik wil graag die vrug van die Gees hê. Ik wil graag hê, dat wanneer ik in die openbaar is, dat mensen aan mij zal zien, liefde, blijdschap, vrede, langmoedigheid, vriendelijkheid, goedheid, getrouwheid, zachtmoedigheid en zelfbeheersing. Want ik weet, Here, die sulke dinge het u niks. Dit is wat u wil hê. Want Here, ek het hierdie vlees met sy hartstogte het ek gekruisig. Maar Here, ek sukkel nog. Soos Paulus gesukkel het met sekere goed in sy lewe, en soos Paulus gesê het, dat sy doring in sy vlees, wat soos 'n engel van die Satan is, wat hom met 'n vuist slaan. Here, so waaragtig sukkel ek nog met sekere goed. Jy sien, geliefde, die ou mens was 'n sondaar, wat voortgeleef het in sonde. Die nuwe mens is 'n vrygekoopte kind van die Here, wat nog sukkel met sondige dinge. Die nieuwe mens is niet meer een sondaar nie. Hy sukkel net hier en daar met sondietjies. Die ou mens is een sondaar. Die nieuwe mens is vrygekoop in Christus. Hy het niet meer die mindset van een sondaar nie, want hy bely sy goed waarmee hy sukkel. Hy bely sy sonde. Hy sê, Here, dit is niet meer veronderstel om deel te wees van my nie, maar ek sukkel nog nie meer, en daarom het ek die hulp nodig om my heilig te maak in die area, zodat dit wat in die publiek wys, die lig is wat deur my skyn. Here, ek wil ook graag een verteenwoordiger van die lig wees op hierdie aarde, want geliefdes, hierdie aarde gaan nie beter word nie, en die duisternis gaan nie meer lig word nie. Die duisternis gaan duisternis bly tot die einde van hierdie aarde, en meer en meer en meer mense daar buite wat claim dat hulle kinders van die Here is, is besig om duisternis te wys eerder as lig. Die ou mens met sy sondige begeertes is gekruisig in my en jou lewe. Daarom kan ons swakhede, dit waaroor ons nie beheer kry nie, kan ons na hom toe vat, want sy naam is Verlosser. Die Here Jesus, ons Verlosser. En ons kan sê, Here, hoe lang dit ook al gaan vat, verlos ons van hierdie goed in ons lewe. Maak ons heilig van hierdie ou lewe, sodat die nuwe lewe sigbaar is in die manier wat ek met my man of my vrou werk in die huwelik. In die manier wat ek met my kinders werk as pa of as ma. In die manier wat ek met my gesin werk as oupa en ouma. In die manier wat ek as besigheidseienaar met my mense praat. In die manier wat ek as werknemer reageer teenoor my werkgewer. In die manier wat ek my owerhede eer. In die manier wat ek my besigheid bestuur en my besigheidsbeginsels uitleef. In die manier wat ek my transaksies saamstel. In die manier wat ek my boeke doen. In die manier wat ek my vriendskappe hanteer, in my praatjies rondom die braaivleisvuur, wanneer ek 'n glasie wyn geniet, of twee, hoe ek dan reageer of nie reageer nie, alles hiervan, Here, in die manier wat ek my finansies bestuur, in die manier wat ek as rentmeester optree oor die finansies wat u vir my gee, alles hiervan mag nie meer die ou mens reflekteer nie, maar die nuwe een. Here, help my met die goedjies waarmee ek sukkel, sodat die nuwe mens in die openbaar kan wys, en sodat die nuut vrygekoopte kind van die Here se lig so kan skyn, dat
ander wat in duisternis is, daardie lig kan sien en ook kan begeer om van daardie lig te hê. Want wat sien hulle eintlik? Hulle sien die verskil tussen die ou donker mens en die nuwe verligte mens. En dis daai nuwe verligte mens wat die lig van Christus skyn, wat die donker in ander mense konfronteer. Dan ontvang die Here Jesus Christus eer oor die metamorfose wat hy in my en jou gewerk het. Geliefdes, ek en jy het 'n vrye wil ontvang. Jy kan hierdie boodskap verwerp of jy kan hierdie boodskap aanneem. Ek nooi jou uit om saam met my te gaan sit. Vat weer Romeine 6. Vat sommer Romeine 7 en 8. Lees Romeine 6 en 7 en 8 aandagtig deur saam met Galasiërs 5. Doen dit alleen as jy kan en sê, Here, ek vra vir u en die grootste vrymoedigheid in my hart, wys vir my uit deur die Heilige Gees, wat nie 'n aanklaer is nie, ek weet, maar wat 'n uitwyser is van sonde. U sê, hy oortuig ons van sonde, om te sê, wat is daar van die vrug van die ou lewe wat nog wys? Wat is daar wat in wurmfase moes gesterf het, saam met die larwe, wat ek nie deur papiefase na skoenlapper kon vat of moes vat nie? Wat is daar? Want as skoenlapper in die koninkryk wil ek bruikbaar wees en wil ek vlieg waar u my wil vat, en wil ek hê mense moet dit kan sien sodat hulle kan kom vra, waar het die skoenlapper vandaan gekom, want ons het die wurm, die larwe geken. Geliefde, die Here is ontsaglik lief vir my en jou, so lief dat hy sy eie lewe afgelê het om vir my en jou 'n metamorfose beskikbaar te maak. Neem dit aan, aanvaar sy heiligmakingsproses en wees die lig wat nodig is vir ander om na Jesus toe te kom. Amen.